om een mens kos te gee. Die toebroodjie en thee in my hande is die asemmaking van die wereld. Elkeen wat by my voordeur kom kos vra, ontvreem my tot toetrede. As die mes nou keurig botter tot in die broodkorsie sprei, het die driehoeksbroodjie my reeds onteng. Een lichaam knie tussen honger en afgrond. Een geëte wereld is een liefgehede wereld. Botter is die naderbare wese van brood. Brood rig om tot skuive roomglippende avocado. Tomaties sing onder die knars van sout en peper. Lijntjies krakerige spinazie. Een krakeling roket. Primsels limoenskil, een druppel balsamiek en die ware diep bariton van kaas. Hoor hoe galm die onverslijtbare centrum van brood. Aan mekaar voorgestel word die broodjie een psalter. Om kos met gulheid te begelei is een morele daad. Die toebroodjie vulsel wat nou sugsag in een bakhand stort. Die beker rooi thee en boegoe. Dit alles boekstaaf een breed geurende verwante bijwoord. Wel behaar. Die naalstring tussen jou en mij en die wereld is die toebroodjie. Brood en botter gee lichaam af. Botter openbaar die rossige brood, tamatie die helder ademende ui. Op die sypaadjie eet jy uit hongerte, smag jy dalk drank. Maar ergens ook oorval deur die geur van diep gehechte aarde. Opstanding begin by die brood en die botter en die man in die deur se medewêreld se mond.